Ons gaan vandag saam lees uit Matteus 6 vanaf vers 1 tot 6, maar kom ons bid eers saam. Here, onsse Here, hoe wonderbaar is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat U geskep het, die maan, die sterre, die kosmos, elke klein deeltjie wat U met U vingers op hulle plek geposisioneer het. Dankie dat U ons ook geskaap het as die kroon van U skepping, skaars minder as 'n hemelse wese, skryf Dawid, maar dat U na ons omsien, dat U ons liefhet en vir ons omgee. Leer ons dan, Here Jesus, weer opnuut uit U woord, herinner ons, o Heilige Gees, aan hoe U wil hê ons moet reageer, hoe U wil hê ons moet leef tot eer van U naam. Ons bid dit in die naam van ons Here en ons Meester Jesus Christus. Amen. Matteus 6, 'n baie bekende gedeelte, so in die middel van die bergrede van vers 1 tot net by vers 6. Moenie julle godsdienstige pligte in die openbaar nakom om deur mense gesien te word nie, want dan kry julle geen beloning van julle Vader wat in die hemel is nie. As jy byvoorbeeld armes help, moet dit nie uitbasyn nie. Dit doen die skynheiliges in die sinagoges en op straat, sodat mense met lof van hulle kan praat. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Nee, as jy iets vir die armes gee, dan moet jou linkerhand nie eers weet wat jou regterhand doen nie, sodat jou goeie daad verborge kan bly. Jou Vader, wat sien wat verborge is, sal jou beloon. Verder, as julle bid, moet julle nie soos die skynheiliges wees nie. Hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die straathoeke te staan en bid, sodat mense hulle kan sien. Dit verseker ek julle, hulle het hulle beloning klaar weg. Nee, as jy bid, gaan na jou kamer toe, maak die deur toe en bid tot jou Vader wat jy nie kan sien nie. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. En wanneer julle bid, moet julle nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeel hulle gebede sal verhoor word omdat hulle baie woorde gebruik. Moet dan nie soos hulle maak nie, want julle Vader weet wat julle nodig het, nog voordat jy dit van hom vra. Tot sover. Die tema van speel vir 'n gehoor van 1 met 'n hoofletter E, wil ek net twee voorbeelde hier uit aanhaal en dis vers 2 waar Jesus sê, as jy byvoorbeeld armes help, dis nie net beperk tot die hulp aan armes nie, maar as jy byvoorbeeld armes help, moet dit nie uitbasyn nie. En in vers 6, en as jy bid, gaan na jou kamer toe, maak die deur toe en bid tot jou Vader wat jy nie kan sien nie, want jou Vader wat sien wat verborge is, jou Vader wat in die geheim kan sien, hy sal jou beloon. Ag, 'n hele klomp jare gelede het ons baie gewild geraak, iemand het 'n boek geskryf oor die Engelse uitdrukking jou bucket list. Nou toe het almal begin om lysies te maak van die dinge en hulle sê dis goed om dit te doen, skryf bietjie neer, wat is die 10 goed wat jy nog bitter graag wil doen en wil doen voor jy die dag jou kop neerlê vir altyd. En mense maak baie keer die fout om te sê eendag en dit uit te stel en tot na aftrede dalk. En so 'n klomp jare gelede het 'n Afrikaanse skrywer Henk Gous toe dit in Afrikaans geskryf. Nou ek is amper 99% seker ek het die titel reg, want ek het ergens die boek is met ons behandel. Nou as ek die boek se titel reg onthou, dan het hy gesê doen jou emmerskopluisie nou. Nou ek weet nie of emmerskopluisie so 'n positiewe beginsel is nie, maar die fokus van sy boek is doen dit nou. Moenie uitstel tot eendag as jy dalk nie meer jou gesondheid het nie of jy is dalk al bietjie te oud om te reis of wat ook al op jou lysie is. Nou ek wil nie julle nou die hele res van die diens sit en droom aan daai 10 dinge wat jy nog gaan doen as jy eendag baie geld geërf het of ophou werk nie. Maar as jy net so vinnig dink aan die 3 grootste goed wat jy bitter graag sou wou doen. Want ek wil net nou weer terugkom na hierdie gedagte toe. As jy dalk, en ek bedoel dit nou met baie liefde, dit julle sal hoor hoe dit by die tema inskakel, sê nou net jy kry hierdie slegte nuus dat jy net 1 maand oor om te leef. Vir watter rede ook al, ons hoor dalk die wederkoms gaan plaasvind einde Oktober of jy dalk 'n ongeneeslike siekte of wat ook al en jy het net 1 maand oor om te leef. Wat gaan op jou lysie wees van die 3 goed? Kom ons hou dit nou by 3 vanoggend wat jy nog moet en wil doen. Of as jy dalk net 'n week oor het. Nou begin dit baie ernstiger raak nie. As jy net 'n week het om te leef, vir watter rede ook al, wat is die 3 grootste goed wat jy graag sou wou doen?
Wat daarvan as jy hoor jy het net een dag oor? Nou, Jesus praat nie spesifiek oor 'n emmerskoplys nie, maar hier gee hy vir ons in sy bergrede hier in hoofstuk 6. In die gedeelte wat ons gelees het, net twee voorbeelde. Dis net voorbeelde wat hy gebruik. Onthou, ons weet mos die Bybel werk so, die Nuwe Testament, Paulus skryf so, Jesus praat so, hulle het nie tyd om volledige lyste te gee nie, dis nie so opgeteken nie. Selfs wanneer Paulus praat oor gawes of vrug van die Gees, dan is dit nou nie wetties die getal daarvan nie, maar dit is voorbeelde wat genoem word, waarby ons moet bly, maar wat ons kan besef, daar is baie meer, en daarom sê Jesus self, as jy by voorbeeld armes help, so hy verwys na vrygewigheid en hulp, as mens mense help, want ons help baie mense, nie net armes nie, enige iemand wat in 'n verknorsing is, of in die nood is, of wat net hulp nodig het, so 'n persoon help ons dan. Jesus sê net, omdat daar in daardie tyd verskriklik baie armes is, dalk is daar vandag nog meer, maar daar was nie so groot onderskeid tussen waar bly die armeres en die rykes nie, want die dorpies en stede was maar klein, en in die eerste gemeentes in Handelinge 2 gaan lees gerus, het ryk en arm saam in een gemeente geleef en alles met mekaar gedeel. Paulus preek ook so, hy skryf vir al sy gemeentes hier in die liggaam van Christus, maak dit nie saak of jy arm of ryk is nie. Maar nou sê Jesus, wanneer ons iemand help, is daar belangrike reëls wat ons moet onthou, enorme waardes. En dan sê hy, byvoorbeeld, armes. Nou, wanneer ons vrygewig is en help, is dit enige iemand wat oor ons pad kom. Dit kan ook wees by die skool, wanneer jy 'n maat of iemand wil help, of 'n onderwyser wil help met iets, of na skool, of ons by die werk, in ons werkstyd of daarna. Of met jou bure, of met enige iemand by wie jy verby loop, of verby ry, ons ken die ou klassieke voorbeelde van om die ouer persone te help met hulle winkeltrollies, daar is soveel hulp wat ons kan verleen. En die tweede voorbeeld wat Jesus hier gebruik, onthou ek sê, dis 'n voorbeeld, hy sê, en wanneer jy gaan bid, want hy het nou die kontras waarby ons nou sal uitkom, hoe ons dit nie moet doen nie. Dan sê hy, gaan na jou binnenkamer toe, die mense, jou familie, moet jou nie eers verkieslik sien of hoor nie, hy sê, maak die deur toe, en dan kan jy 'n openhartige gesprek hê met jou hemelse Vader, wat in die geheim alles kan sien en weet en hoor, en wat al weet wat in jou hart is, nog voordat jy dit met woorde kon uitspreek. Dis 'n voorbeeld wat Jesus vir ons gee, en hy leer ons nie net dit nie, hy het dit self ook gedoen. Die evangelieskrywers skryf ons baie voorbeelde, Lukas is lief om dit te doen, van hoe Jesus gebid het. Nie noodwendig wat hy gebid het nie, Johannes het daar die lang gebed in Johannes 17, wat meer 'n stuk teologie is as net 'n gebed, julle kan dit gerus weer gaan lees. Vroeger jare het die Bybelverklaarders daarvan gehou om dit te noem die hoë priesterlike gebed, maar dit staan nou nie so in Johannes se evangelie nie, maar dit klink soos 'n hoë priester, ons hoë priester wat vir ons intree. Ander kere dan sal die evangelieskrywers net dit noem, dat Jesus het uitgegaan in die nag, en partykeer die hele nag in gesprek met sy Vader verkeer. En dan is dit nie nodig vir ons om te weet, wat het hy alles gesê, en hoe lank het hy gepraat, en het hy baie woorde gebruik, of het hy net in stilte gesit by sy hemelse Vader se voete. Ander kere dan lees ons net, hy het hom gereeld gaan afsonder, een kant, om te bid. Dit gaan nie oor 'n formule gebed of 'n rympie wat hy ons leer nie. Die rede hoekom Jesus dit hier ook aanspreek, is omdat in die Joodse geloof, in die Joodse tradisie, het hulle net rympies gebid. Daar was baie voorskriftelike gebede, daar was bitter min openhartige gesprekke met God, want hy was ook nie gesien as 'n hemelse Vader nie, net gesien as die Skepper God, wat alles voorsien, en dit is goed en belangrik so. So hier en daar sal ons dalk in die Ou Testament iemand kry wat afwyk van die formule gebede, soos Hanna wat aan die altaar se pote vasklou en smeek die Here vir 'n kind. Maar die Jode het formuliergebede gebid. In die oggend het hulle rympie opgesê, baie mooi, om vir God dankie te sê dat hy deur die nag vir hulle bewaar het en 'n nuwe dag gee, en die aand het hulle weer met 'n ander rympie afgesluit, dankie vir hierdie dag wat hy ons gegee het, maar dit was elke keer dieselfde rympie. En daarom kom Jesus nou nie in Matteus 6, en ek het doelbewus daar gestop by vers 6, voor die Onse Vader. Hy kom leer nie vir ons 'n nuwe rympie nie. Ongelukkig vir miljoene Christene het die Ons Vader gebed maar net weer 'n rympie geword, wat ons uit ons kop uit kan opsê. Ons sing dit ook op 'n baie mooi beruiming, maar dit is nie wat Jesus kom doen het, om net vir ons 'n ander, 'n Christelike rympie te leer nie. En daarom probeer om so min as moontlik die Onse Vader vir jou op te sê, of vir jou gesin, of vir jou kinders, want ons bid nie rympies nie.
Ons Jesus leer net, gaan na jou binnekamer toe en die disippels vra aan Lukas, leer ons dan nou ook bid. Dan sê hy, nie die rympies wat ons in die oggend en die aand as Jode opsê nie, maar praat met jou Vader, sê vir hom, aan hom kom al die eer toe. Praat met hom oor jou sonde, praat met hom oor vergifnis, praat met hom oor sy koninkryk. Dit is nie bedoel om vir ons 'n Christelike rympie te wees nie. So dis nou die voorbeelde wat Jesus wil gebruik om vir ons 'n ander beginsel te leer. In die tweede plek sê hy dan, en dit is nou wat 'n mens ook kan gebruik as jy na hierdie gedeelte wil kyk, om net te sê, jouself te herinner, hoe moet ons dit nie doen nie? Dan sê hy, wanneer jy vrygewig is en mense help, of dit nou is met jou tyd, jou gawes of jou geld, dit hoef nie net armes te wees nie. Wat is die beginsel? Die beginsel is, moenie dit uitbasyn nie. Hoekom wil jy nou vir almal vertel, jy het vandag vir 'n persoon by die werk gehelp, of jy het stil gehou langs die pad om iemand te help met sy noodwiel? Hoekom dit vir almal vertel, vra Jesus? Hy sê, want dit is wat die fariseers nie graag doen, die skynheiliges hou daarvan om dit uit te basyn, waarskynlik as daar in daardie tyd sosiale media was, foto's op te plaas en in die koerante beriggie te kry van, ek het 'n goeie daad gedoen. Ons moet ook nie eers hierdie gewoonte hê van om in die aande met mekaar te deel by die huis, wat was my goeie daad vir die dag nie. Hoekom? Jesus sê nee. Jy sê niks daaroor nie. Hy sê, jou linkerhand nie eers weet wat jou regterhand doen nie. Nou die rede hoekom hy dit vir ons sê, want Jesus ken ons harte baie goed, is omdat ons maar van nature baie selfsugtig is. En ons so floreer op eer en erkenning. En ek weet, erkenning is belangrik. Dit help 'n mens om harder te werk, om nog meer te doen, maar Jesus sê, ons soek nie daarvoor nie. Nou daar's soveel verskillende soorte selfsug. Kom, ek noem net vinnig vir jy wat die soorte selfsug is, en daar's waarskynlik nog ander ook. Maar die eerste is daai properse selfsug, wanneer jy jouself die plesier gun om erkenning te kry. Ek doen iets wat my goed voel en daarom doen ek dit. En as ek nou nie 'n lekker dag het nie, dan hoor mens baie keer ook, gaan doen net iets goed vir iemand, want dan kan ek myself weer 'n bietjie op die skouer klop en sê, jy, dis nou nog nie eers 10 uur nie en ek het al my goeie daad vir die dag gedoen. Sulke mense is ook baie lief om vir ander daarvan te vertel. Hulle hou daarvan om daardie dankie te kry of die mooi so, en hulle voel baie terneergedruk as daai dankie nie kom nie of die mooi so kom nie, as jy nou in die aand vir jou familie vertel van jou goeie daad vir die dag en hulle sê okay, en hulle gaan aan met iets in die huis, of hulle sê, maar jy weet nie wat het ek vandag gedoen nie. Hoekom doen 'n mens dit dan? Soek jy daardie erkenning? Is dit vir jou goed? Die ander volgende soort selfsug is wanneer mense so bietjie meer skynheilig is. Dan sê hulle, nee, ek wil nie 'n dankie hê nie. Ek doen hierdie nie om erkenning te kry nie. Maar hulle floreer daarop dat ander mense daaruit baat vind en dankbaar is. En dan sal hulle dit probeer anoniem doen, maar hulle hou dop of die erkenning wel kom. Jy weet, of daar daarom dankie gesê gaan word. Party mense doen dit in die kerk ook. Moenie vir my dankie sê in die kerk nie. Maar ek het so vermoede, hulle sit net daar en wag om te hoor of daar daarom vir almal dankie gesê word. Dis amper soos by 'n begrafnis of 'n troue, wanneer hulle die bedankings doen, en jy weet jou naam gaan nou nie, jy wil ook nie hulle met jou naam noem nie, maar jy wag net vir daai laaste sinnetjie, wanneer die dominee sê, en almal wat ons nou oorgeslaan het, of die wat nie hulle name genoem wil nie, dan dink jy, yes, ek het iets gedoen, maar die mense moet nie vir my dankie sê nie. Doen jy dit nie, maar nog steeds, agter jou donker bril, net om die erkenning te kry nie. Maar jy kan daarom sê, dit was vir ander mense. En daarom sê Jesus vir ons in 'n ander gedeelte, in Matteus 25, daardie bekende gedeelte, hy sê, ja, ek was honger en julle het my iets gegee om te eet, en ek was dors, daarvan vers 35 af. En julle het toe vir my iets gegee om te drink, 'n vreemdeling, julle het my gehuisves, en dan gaan hy so aan. Nou skryf iemand in 'n boek en dan moet daar iemand net opspring en sê, o ja, Here, ek onthou daai keer toe ek het gedoen het, dan sal die Here vir hom sê, nee, ek praat nie met jou nie. Wat was die regte reaksie wat Jesus daarvan vertel? Die mense sê, wanneer het ons dit gedoen? Kan julle hoor, daai klomp mense, vir wie Jesus soveel respek daar uitspreek, is die mense wie se linkerhand nie geweet het wat hulle regterhand gedoen het nie. Hulle het vir die Here Jesus gehuisves, en dan sê hulle, ons het nie eers geweet ons doen dit nie. Opreg, nee, hulle kan nie dink wanneer het ons dit gedoen nie. So die verkeerde antwoord daar is die wat so bedekte roem of eer sou soek. Ag, en dan gaan dit nou so aan, party mense se erkenning sal hulle sê, nee, ek doen dit hierdie dat ek net eendag daarom onthou sal word. Jy weet, daar's ook so 'n lelike uitdrukking wat sê, 'n hond wil van geweet word voor hy vrek. So mense doen goed om 'n CV te kan opbou of 'n goeie in memoriam te kry, as hulle die dag doodgaan. Maar hulle doen dit spesifiek daarvoor.
Hulle sê jy moet daarom dat die dominee iets kan sê oor jou lewe as of jou mense wat vir jou hulde blyk gee, want hulle wil graag onthou word. Is dan nie ook om dit uit te basyn nie? Hulle moet maar net wag tot ek doodgaan, dan kan my familie dit uitbasyn hoe goeie mens ek was in hierdie lang prestasielys van my en wat ek al bereik het in my lewe, maar nie nou al vir my sê nie. As jy daarna hunker om onthou te word, is dit nie maar net ook 'n vorm van egoïsme nie. Een man het so tong in die kies gesê, hy sê, ek is nogal spyt dat oor 100 miljoen jaar gaan daar net 5 of 6 mense wees wat my nog onthou. Oor 100 miljoen jaar. Nou, daar is nog sulke voorbeelde, vinnig net noem, byvoorbeeld 'n ma wat in 'n brandende huis terug hardloop om haar kind te red. Sou sy dieselfde gedoen het vir die bure se kind? En as hulle in die bure dalk kwaai vriende was, is dit nie ook 'n bietjie 'n vorm van selfsug nie? Ek sal my mense beskerm. Party mense verkondig dit ook. Jy moet net nie aan my en my mense raak nie. Die Here het ons nie so geroep nie. Hy het ons nie geroep om net met my besig te wees nie. En dan die laaste voorbeeld van selfsug, hoe Jesus nou ook hier 'n bietjie waarsku oor hoe die skynheiliges dit doen, is mense wat byvoorbeeld kompulsief liefdadigheid doen, nie met die regte hartsgesindheid nie. Die een ouderling het vertel hoe hy sê vir sy vriend, ek kan net eenvoudig nie by 'n bedelaar verbyloop nie, ek moet iets gee, al is dit net R5, maar ek loop nooit in my lewe by 'n bedelaar verby nie of ek sal iets gee. Al is dit 'n appel of 'n R5, ek moet iets gee. Toe vra sy vriend vir hom, is dit uit jou hart uit of is dit kompulsiewe gedrag? Of doen jy dit om net te kan sê, ek het in my lewe nooit by 'n bedelaar verbygeloop nie? Hoor jy, die motief is nie reg nie. Want hy sê toe, maar sy ma en sy pa dit altyd, hulle het by hulle geleer, hulle het nooit by 'n arme mens verbygeloop sonder om iets te gee nie. Toe sê sy vriend vir hom, ek dink dis 'n verslawing, dis kompulsiewe gedrag. Jy wil nie uitgevang word dat jy dalk by iemand verbygeloop het nie, want dan kan jy nie sê, ek het dit nooit gedoen nie. Dan is ons harte nie reg nie. Die Here Jesus sê, jou hart moet reg wees. Wanneer jy gee, wanneer jy bid, sê hy moenie soos die skynheiliges dit in die openbaar doen en dit uitbasyn en baie woorde gebruik in die sinagoge of waar jy op die straat ook wil gaan staan, so dat ander mense vir jou kan sê, hoe oulik is jy? Nou, hoe dan nou? Daarom is dit ook die tema. Die antwoord is baie eenvoudig. Speel net vir 'n gehoor van een. Daardie een met 'n hoofletter. Ons speel nie, ons werk nie vir die applous nie. Ons werk nie vir die mooi so of dit nou van myself afkom of eendag na my begrafnis gesê gaan word of daar 'n boek oor my geskryf gaan word as ek dood is en of ander mense net moet sê, "O, ja, dis 'n oulike mens daai." Dit is nie iemand wat vir een 'n gehoor van een speel nie. Daarom skryf Paulus ook in Filippense 3. Hy sê al wat ek wens is om Christus te ken, nie om 'n applous te kry nie. Daai hele verlede kwartaal kollig op Kolossense en Paulus skryf dit nie net vir die gemeente in Kolosse nie, maar daar spesifiek in hoofstuk 3 vers 22, dan praat hy nou mans en die vrouens en die kinders en dan kom hy by die slawe ook uit. In daardie tyd was daar nog slawe. En dan sê hy vir hulle in vers 22, slawe, julle moet in alles gehoorsaam bly aan julle eienaars. Moenie net werk om deur hulle raak gesien te word en so in mense se gunste kom nie, maar werk met 'n opregte hart uit eerbied vir een, vir die Here. Werk ons nie ook baie keer net om of wanneer ons raak gesien word nie. Jesus sê, en dit gaan nou nie net oor slawe nie, hy sê nee, jy doen dit vir een en net vir een. En daarom soek ons nie die erkenning nie. Dan gaan hy verder aan in vers 23 en 24 van Kolossense 3, dan sê hy, wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here, nie vir mense nie. Omdat julle weet dat julle van die Here as beloning sal ontvang wat hy beloof het. Christus is die Here in wie se diens julle staan. Hoor julle hoe hy by Jesus dit geleer het in Matteus 6? Waar kom die in aanhalingstekens die beloning vandaan? Nie van die mense wat jou sien dit doen nie, nie van die mense wat jou hoor dit sê nie, van jou Vader wat in die verborge kan sien en hoor van harte, soos vir die Here, nie vir mense nie. Nou is die vraag maar net, speel jy vir die skare? Speel jy vir die gehoor? Speel jy vir die applous of vir die prys of die trofee of die erkenning? Of speel jy vir een? Ek het die hoogste respek vir 'n kunstenaar of 'n sportpersoon wat 'n trofee ontvang,
maar wat dit nie na sy kop toe laat gaan of haar kop toe nie. Wat al die eer opreg aan die Here gee. Want ons is in 'n wêreld waar mense trofees kry, waar jy sertifikate kry, pryse kan kry. Maar as jy dit daarvoor doen, sê die Here Jesus, dan is jy op die verkeerde pad. Of doen jy dit? Ek is net versigtig as ek dit sê in graad 11. Jo, dan is die kinders fliks in die skool en die ma's en die pa's bak pannekoek en skenk geld vir die skool want my kind kan dalk 'n prefek word. Vir wie speel hulle dan? Speel hulle vir een of speel hulle vir wat voor lê? So laaste voorbeeld nou Hollywood is nou nie 'n plek waar Jesus Christus voor op in hulle gedagtes of in hulle norme of in hulle manier van werk is nie. Daar's 'n klein handjie vol wat ek al van gelees het wat regtig toegewyde kinders van God is en daar in daardie wêreld vir hom 'n getuie probeer wees en dit ook doen omdat God vir hulle talente en gawes gegee het en hulle daaruit 'n bestaan kan maak. Maar ek is oortuig in my hart daarvan dat 99% doen dit vir twee goed en dis vir die geld en vir die roem. En daarom is dit so hartseer om te sien hoe sukkel die mense in daardie bedrywe met hulle verhoudings met mense en met God. Nou daar's so 'n klassieke voorbeeld in 1984 het 'n aktrise vir die tweede keer 'n Oscar toekenning gekry. Hulle speel verskriklik vir die gehoor en vir die erkennings en die trofees en die goue beeltjies. En dit was haar tweede een en hierdie keer was dit vir die beste aktrise en ek sal nou maar vir veiligheidsontalwe naam uitlaat, maar julle kan dit gaan oplees op die internet. Ek het dit al verlede in die verlede gebruik, daar selfs videoklips daaroor. En toe sy nou die Oscar in ontvangs neem, dan maak hulle ons nou toespraak. En sy sê toe dankie vir almal wat saam met haar in hierdie film was en vir almal wat vir haar gehelp het. En toe sluit sy af met hierdie woorde: "Oh, en nou weet ek julle hou van my. Julle hou regtig baie van my." Dis woord vir woord so opgeteken, want al die toesprake word genotuleer. Sy sê, die eerste keer het ek dit nie gevoel nie, maar hierdie keer voel ek dit. Ek kan nie die feit ontken nie dat julle van my hou. Op hierdie oomblik hou julle van my. Leef ons nie ook dalk maar so nie? As jy dalk wegstap net en net, hulle hou van my. Nou, ek weet, daar is so wonderlike ontleding van mense se liefdestale, die vyf liefdestale, maar Jesus het dit ook geweet, die mense wat die swaarste hier kry, is die wie se liefdestaal woorde van erkenning en aanmoediging is, want hulle floreer juis, hulle voel geliefd, wanneer iemand vir hulle sê mooi so. Daardie mense is geregtig daarop, maar hulle moet leer, as jy dalk so liefdestaal het, om jou ego stil te hou en die eer aan God te gee. Maar nou ook nie weer dit te doen deur net te sê o nee al die eer aan die Here, dit dan weet die mense eintlik jy's baie dankbaar vir die eer wat jy gekry het. Paulus skryf dit, Jesus leer ons dit. Matteus 25 sê vir ons dit. Wanneer het ons u honger gesien, Here? Want ons het nie gespeel vir erkenning nie. Ons het nie gespeel om onthou te word nie. Ons het net daardie dag gespeel vir een. So ons kan nie onthou dat ons dit gedoen het nie. Maar die Here weet, hy sê nie, julle het dit gedoen. So nou net tot ter afsluiting terug by jou sogenaamde bucket list. As jy net 'n kort tydjie oor het, wat gaan dit wees? 'N Oorseese reis, 'n luukse motor, 'n duur ete, 'n ete in 'n duur restaurant waar jy nog altyd graag daai duur disse wou geëet het, of om met 'n helikopter oor Kaappunt of oor die see te gaan vlieg en 'n wye draai te gaan gooi. Wat is op jou wenslys? Die Here Jesus Christus het geweet, hy gaan die volgende dag sterf. En wat was op sy bucket list? Om sy disippels se voete te was. Toe hy een dag oorgehad het, toe was hy vuil voete. Die voete van die gaste is daardie tyd nie eers 'n Joodse slaaf sou dit gewas het nie, dit was benede hulle. Die heidense slawe het die voete kom was, want 'n Jood was nie 'n ander Jood se voete nie. 'N Rabbi was nie sy studente se voete nie. En toe Jesus weet, hy sterf die volgende dag, was dit sy legacy, sy nalatenskap. Sonder dat hy erkenning of eer daarvoor gesoek het, vat hy die handdoek in die skottel en hy gaan dien mense, sonder om erkenning te kry daarvoor. Mag die Here gee dat ek en jy altyd soos Jesus, altyd, net sal speel vir een. Amen. Kom ons bid saam.
Here ons God, aan U alleen kom die eer toe. Maak ons egos dood binne in ons, Here. Laat ons onsself sal sterf aan onsself en ons kruis sal opneem om te dien en te leef en te speel vir hierdie gehoor van een, net vir U. Maar om alle forme van skynheiligheid en selfsug en erkenning soek af te sweer, dat dit nie ons leefstyl sal wees nie, maar net om te werk en te speel vir U. Amen.